ungakwazi ungenelela kubulewe into zomthetho thina sizaba phi kulo meko emveni kwalonto yenzekile ke ngoku kwabulawa abantu from last year till this year asiyazi nangokuba izahamba iphelele phi mina into bendifuna amapolisa mawongezwe kongezwe netransport ahambe lokisi nalokisi ngoba xa ujonge emaplasini amaplasi akhuselekile sithi abantu bangakhuselekanga Die plaas is beskerm is ons wat nie beskerm is nie. ngoba amabhulu wona akhuselekile Want die boere is beskerm. ane-traffic ane-security Hulle het sekuriteit. and igeyithi zabo ziyavala Hulle hekke word gesluit. so abona abantu abangeke safe ukuhlala Nou die mense wat nie veilig is nie is die inwoners. so bendicela ke ngoku amapolisa kuwe deputy minister Nou wil ek graag gevra die polisie aan die deputy minister mawongezwe ayitya ke ngoku laa wadi ndikuyo kwenziwe i-mobile police station laat ons meer polisie moet kry en by die wijk waar ek is mobiele polisiestasie gebring word. okokugqibela Laastens, andizuba mkhulu ek gaan nie lang wees nie. yikliniki esinayo apha edidorens Dis die kliniek in de Dorings. abantu bahlala etheni xa beze kliniki Die mense sit op die teerpad as hulle kliniek toe kom. bane-waiting room engaphandle kwekliniki Hulle het 'n wagkamer buiten die kliniek. ndifuna nontlalento nabeze neyabo imbizo apha kuthi sizakwazi ubaxelele le meko sijongane nayo Nou wil ons hê die mense moet na ons toe kom en laat ons ons 'n probleem kan voorlê. okwangoku ndithi enkosi Dankie. Mandibulise molweni ngelenkosi igama. Ek groet u in die naam van Jesus. Mandamkele isigqeba sakho deputy minister Verwelkom u komitee deputy minister namapolisa. en ook die polisie. Bawuvusana noko sewukhona mandingabi sakhumsha. Vader, u sal hier. Ek gaan nie nog Afrikaans praat. Mandibulise ke kubahlali basezwelethemba. Groet aan die inwoners van Zwelithemba. Ndibulise kubahlali baseDidorens. En ook in de Dorings. Ndizaba mfitshane bawo igama nguMoses ifani nguMangali. Ek gaan baie kort wees. Die naam is Moses en die van is Mangali. Ndifuna nje uphakamisa into ezintathu. Ek wil net 3 punte oplig. Endicela uDeputy Minister aziqwalasele. Wat ek net wil hê die visie minister dit moet aanskou. Ibrede Valley ngokubanzi Deputy Minister. Brede Vallei as geheel, Icrime inyukile ngamandla. die crime het hoog opgestyg. Xa ujonga istatistics secrime sinyuke ukwagqitha. As jy kyk na die statistieke, dit het meer geword. Okokuqala sinyuka ku-GBV. Eerstens is by die GBV. Okwesibini sinyuka ukubulawa kwabantu. Tweedens is die moord van mense. Okokugqibela Laastens, Deputy Minister, i-issue ye-drugs. dis die issue van die drugs. I-drug dealers kunye nee-gangsters. Die drug dealers en die gangsters. Deputy Minister, iBrede Valley iphelile ibolile. Deputy Minister, die Brede Vallei is vrot. Kubonakala ingathi abahlali ngokubanzi baseBrede Valley abasakhuselekanga. Dit lyk asof die inwoners nie meer beskermd is nie. Xa ujonga eDidorens, As jy kyk in de Dorings, eStofland, Stoffland, kweli cala linamatyotyombe, by die plakkerskamp, uye eZwelethemba, gaan na Zwelithemba, kwicala elinamatyotyombe eMagwaleni, en by die plakkerskamp se kant by Emagwaleni, uye eIvan Park, Avian Park, kwicala elinamatyotyombe, aan die kant van die plakkerskamp, then uzawufumanisa into yokuba ngaba jy gaan uitvind, kuyabulawa, dit word moord, ii-drugs zithengiswa khona, drugs word daar verkoop, abantwana bagcinwa ezindlini besikolo, kinders word in die huishoudings van ngabantu die skool, abangaziwayo. met onbekende mense. Ufumanisa uba ke Deputy Minister, Dan vind 'n mens, u-Operation Hlasela uyafuneka. Operation Hlasela is benodig. Because kukho abantu
abagila le mikhuba kuba bengenazi ID bengazi uba bahlala phi. Want daar is mense wat hierdie dinge doen en sonder bewysstukke en waar nie eers 'n woonplek het nie. Then xa begqiba ukwenza le nto bayayazi uba abazutraceka. As hulle daarmee klaar is, dan weet hulle gaan nie opgetel word nie. Okulandelayo Deputy Minister, i-issue ye-police stations. Die issue van die polisiestasie, Ukwakhiwa kwe-police station yaseZwelethemba die bou van polisiestasie van Zwelithemba, yayokhelwe izindlu ezi-300. hy was gebou vir 300,000 Ngoko in daardie tyd. yenziwa as i-satellite police station. Dit was as 'n satellite polisiestasie Then i-population, Deputy Minister, ngoku en die populasie deputy minister eZwelethemba in Zwelithemba itimeseke kayi-4 is maal 4 keer kunela nani as die vorige kwakwenziwe i-police station ngalo. toe die polisiestasie gebou was. So that is why Deputy Minister ufumanisa i-crime inyuke ngamandla. Dis hoekom die crime dan nou so gestyg het. Then iZwelethemba satellite police station Zwelithemba satellite polisiestasie i-operator indawo ezi-6 opereer 6 plekke. kune-industrial area. Industrial area, Sonke siyayazi into yokuba yi-first priority. ons weet dis die eerste prioriteit. Kube neZwelethemba ematyeni, Zwelithemba ematyeni, kube neZwelethemba ezifletsini, Zwelithemba by die fletse, kube neMandela endala, Mandela die ou Mandela, kube neNew Mandela, die nuwe Mandela, kube namagwala, Magwala, kube ne-informal settlement ezagwini, die plakkerskamp in kube by die varke. ne-area entsha ekhoyo yenziwayo ngoku 'n nuwe area wat nou gebou ebizwa word, ngoba i-Transex. genoem Transex. Zonke zibhilonga kula satellite police station. Almal behoort in daardie Deputy Minister. satellite polisiestasie Satellite police station e-operator ngamapolisa ayi-6 wat opereer met 6 polisie emini in die dag ngevene eziyi-2. met 2 wene. Then ebusuku In die nag ipolisa liyi-1 is 1 polisie estation. in die stasie, Iiveni zimbini 2 wene. enye xa ibheka ngapha As die een die kant toe gaan, enye ibheke industrial dan area. gaan die een die kant toe. I-area ezi-4 4 azibina areas, veni. geen wene nie. So iveni ke ngoku kuthetha into yoba Dit beteken iyadingeka uba la police station yenziwe a fully fledged police die station polisiestasie moet inga-operate word inga-operate as the satellite en police dan nie station. opereer as 'n satellite polisiestasie nie. Deputy Minister, Deputy Minister, ezibasisiza kule mbizo terwyl ons hierna toe ngezolo elinye eergister, kubulawe umntu ongumama 'n moeder is wabulawa vermoor, kabuhlungu. baie seer vermoor. Namhlanje Deputy Minister, Vandag phambi koba size apha voor ons hierna toe kom, kudutyulwe umntu word daar iemand geskiet. ngabantu Deputy Minister Deur abaziwayo mense wat geken word. but Maar- abade babanjwe. Hulle word nie gevang nie. Kusetyenziswa imipu Die gande word gebruik esingayazi uba isemthethweni okanye ayikho of mthethweni. dit wettig is of onwettig is nie. Kusetyenziswa imipu Die gande word gebruik. kudutyulwa mini Dit ilanga word lihlaba in umhlaba daagliks geskiet akudutyulwa busuku. nie in die nag nie. Deputy Minister, Deputy Minister, xa usize edidorens as jy die dorings toe kom, kusandodutyulwa abantu is daar mense geskiet. emini not ebusuku Daglig is hulle geskiet ilanga lihlaba umhlaba. terwyl die son skyn. Ilizwe liyaphi Deputy Waartoe Minister? gaan die land? Siyacela Ons vra kwisikhokhelo aan die samapolisa leierskap van die polisie, nakuwe Deputy aan Minister, u Deputy Minister, khanizame amashoni probeer asseblief okanye soldate amapolisa angenelele edidorens, of die polisie moet inkom. amapolisa angenelele emagwaleni. Polisie moet inkom in Magwaleni. Ezi ndawo besendizibalile Deputy Plekke Minister wat ek al reeds genoem het, zii-informal settlement. dit is die informal settlement. Icrime inyuka ngokuba amapolisa akakwazi ungena kuzo ahambe Die crime verhoog tyd because tot tyd. because Want ziirhange dis ezisetyenziswayo gange waar daar gebruik word. ene kuxinenwe En dit is ngamatyotyombe. vas aan So mekaar. icrime inyuka kakhulu So kwiindawo die ezinjeya. crime styg daagliks. Mandingamoshi ixesha. Laat ek nie tyd verspeel nie. Enkosi. Dankie. Goeiemôre.
Goeiemôre, ek groet een en elk in die naam van Jesus, ministers, polities, almal leiers wat die is. My naam is Desiree Chats van Ivien Park, Woester. Deputy minister, nee, die probleem waarmee ons sit, nee, die systeem wat julle ingestel, die government ingestel het by die polisiestasie, dit werk nie vir ons nie. Want as die gemeenskap bel, dan of dis load shedding, dan word die telefone nie geantwoord nie. Of die persone bel aan mekaar oor en oor, die fone lei, daar word nie geantwoord nie. En die probleme is baie erg in Ivien Park. Daar is areas wat mense nie kan loop nie, want daar is 2 verskillende gangsters. Die gemeenskap wat aan die ander kant bly, kan nie in die bokant loop nie. Hulle kan nie by hulle families kom nie. Die gemeenskap kan nie aan die ander kant kom nie. Die mense kan nie vergaderinge toe gaan nie, want hulle is bang vir hulle lewens. Die kinders ook, ewens as hulle winkels toe gaan, hulle kan nie winkels toe gaan nie, want hulle word geroof. En regtig waar, Ivien Park het 'n polisiestasie nodig. Ons pleit al vir jare al. Regtig waar, daar sal moet aandag gegee word, want as ons kyk na 2017, toe daar ander polities in ons areas was dit stil, rustig, want hulle het die nonsens gevat nie. Kry hulle mense, jongens op straat te staan, dan wil hulle weet, wat soek jy die tyd van die aand op straat? Hulle was opgetel of hulle was klagtes gemaak teen hulle as hulle mense aanrand. En die ander ding is, nee, die patrouillering in Ivien Park is baie belangrik. Ja, elke keer, ewens as daar gebel word, dan is daar nou nie 'n polisie wen beskikbaar nie. Ons patrouillering 24/7 in Ivien Park, want ons mense se lewe is in gevaar. Asseblief, dit moet ernstig